Dag 67 saam met my Rinus van Sion in Parys. En vanmôre praat ek met jou oor ons is gestuur. Ek lees vir ons vanmôre uit Johannes 17 vers 18. Net soos U my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Jesus het nie net diegene wat aan hom toevertrou is bewaar nie, hy het hulle uitgestuur. Hy het geleenthede vir hulle geskep. Vroeger het hy gesê, hulle is nie van die wêreld nie, maar tog het hy hulle in die wêreld gestuur. Ons moet nie van die wêreld wees nie, maar ons moet in die wêreld wees. Die fout van die kloosterbeweging lê in isolasie van die wêreld. Jy kan wegkom, ja, maar moenie wegkruip nie. Jesus het daardie verkeerde begrip raakgeloop toe hy die gelykenis van die barmhartige Samaritaan vertel het. Jy kan nie aan die ander kant van die straat loop om die stank en infeksie van die wêreld te vermy nie. Die antwoord lê nie in isolasie nie, maar in inkarnasie. Want net soos God mens geword het en tog sy godheid behou het, so is ons 'n volk wat, alhoewel ons onder die mensdom leef, aan die ewigheid gekoppel is. Ons is hier in die vlees, maar ons leef werklik in die hemel. Dit is waar ons hoop, ons bestemming en ons bron van krag lê. Mag die Here ons help in hierdie dag om 'n verskil te maak in hierdie wêreld om ons waar God ons wil gebruik. Die Here seën jou. Amen.